Die laaste vers in die evangelie van Johannes is 'n baie interessante vers. In dit, net nadat Johannes vir ons sy evangelie gegee het, sy getuienis van oor die identiteit van wie Jesus is en vir ons wonderlike goed gesê het oor wat Jesus gesê het en wat hy gedoen het. Aan die einde van dit, die laaste versie, dan sê Jesus het nog veel meer dinge gedoen en gesê, maar as elkeen van hierdie een vir een moes neergeskryf word het, sou die wêreld nie genoeg plekke gehad het vir die boeke nie. Nou, dit laat my twee vrae vra. Gewoonlik wonder ek eers, wat is al die ander goed wat Jesus gesê het en wat hy gedoen het? En die ander vraag is, hoe het Johannes besluit op watse wonderwerke gaan hy neerskryf en watter van Jesus se lering of leerstellings gaan hy dan nou neerskryf? En dis eintlik 'n baie goeie vraag om te vra wanneer ook al jy 'n evangelie lees of wanneer ook al 'n boek in die Nuwe Testament lees, is om te vra hoekom was hierdie bepaalde boek geskryf? Wat was dit wat die skrywer daarvan wou kommunikeer? En vandag wil ek vir jou 'n stukkie lees uit Johannes 2 en dis baie belangrik om net daai vraag eers te vra. Is waarmee was Johannes besig? Wat was die boodskap wat hy besig was om te kommunikeer? Want jy sien al die wonderwerke wat Jesus gedoen het en alles wat Jesus gesê het, was nie net bloot 'n paar wonderwerke wat Johannes onthou het en toe maar net op random plekke neergeskryf het en probeer vir ons vertel het net alles wat Jesus gesê het en alles wat hy gedoen het nie. Johannes was besig om iets vir ons te kommunikeer. Hy is besig om eintlik 'n verhaal vir ons te vertel van wie Jesus is. En Johannes se oogmerk is eintlik om die identiteit van wie Jesus is te openbaar aan ons. Elke wonderwerk wat eintlik neergeskryf het, is veel meer as net om vir ons te wys hoe kragtig Jesus was. Dit is eintlik besig om vir ons te wys wie Jesus is. En dis hoekom in Johannes evangelie kry ons die ek is uitsprake wat Jesus gemaak het, die ek is uitsprake. Hy sê ek is die lewende water. Ek is die brood van die hemel, die manna wat God gestuur het uit die hemel. Hy sê ook dat ek is die weg en die waarheid en ek is die lewe. En dan sê hy ook selfs op 'n stadium wat Jesus eintlik maar sê ek is die groot ek is. Hy sê eintlik vir ons ek is God. En so dit gaan alsoor die identiteit van wie Jesus is. En dan open Johannes sy evangelie met die wonderwerk toe Jesus water in wyn verander het. En so hier is die vraag, hoekom vertel hy daai wonderwerk vir ons heel eerste? Was dit net om te wys dat Jesus 'n baie cool party triek gehad het, dat hy water in wyn kon verander? Of is hy besig om te kommunikeer oor die identiteit van wie Jesus is? So kom ek lees vir julle gou die wonderwerk. Jy ken al die storie en al baie keer gehoor en gedink jy is dis amazing, Jesus kan wonderlike dinge doen. Maar dit sê eintlik iets meer oor die identiteit van wie Jesus is, wat betrekking het tot ons tema vandag. So Johannes 2, ek gaan sommer net lees van vers 6 af en ons ken die storie, hy is by 'n bruiloffees en die grootste skaamte wat 'n familie sou kon hê by 'n bruiloffees as hulle die gasheer was, was dat die wyn sou opraak. Dit is belangrik dat almal genoeg kos het om te eet, net soos vandag en dat daar genoeg wyn was. En so 'n bruiloffees was eintlik amper 'n teken of 'n simbool van die fees van die lewe. Dis dit gaan oor die feast of life, die lekker goed van die lewe om saam fees te kan vier. En as die wyn opraak, dan beteken dit die fees is verby. Ons kan nie meer fees vier as daar nie meer wyn is nie. En dan sien Jesus se ma die wyn is op, daar's moeilikheid en omdat sy amper 'n stukkie compassion het vir die familie, gaan sê sy vir Jesus, Jesus, u moet help. En dan sê sy vir die diensknegte, luister net vir wat hy sê, doen presies wat hy vir julle vra. In vers 6 lees ons dan, daar het 6 klipkanne gestaan met water wat die Jode vir hulle rituele reiniging gebruik het. Elkeen het ongeveer 100 liter gehou. So 600 liter water, wat daar gestaan het. Jesus sê toe vir die kelners, maak die kanne vol water. Hulle het dit tot heel bo vol gemaak. Toe sê Jesus ook nog vir hulle, skep nou daarvan uit en vat dit vir die seremoniemeester. Hulle het dit gedoen, toe die seremoniemeester die water proe wat wyn geword het, roep hy die bruidegom. Die seremoniemeester het nie geweet waar dit vandaan kom nie, maar die kelners wat die water uitgeskep het, het wel geweet. Die seremoniemeester sê toe vir die bruidegom, en hierdie is belangrik, Johannes is besig om iets groters te kommunikeer as net die wonderwerk. Elke gasheer sit volgens gebruik eers die goeie wyn neer voor. En wanneer die gaste nie meer so goed kan onderskei nie, het die swakker gehalte. Jy het egter die goeie wyn tot nou toe teruggehou. Hierdie eerste wonderteken het Jesus in Kana in Galilea gedoen.
Nou is die doel van hierdie wonderteken, net om vir ons te wys, Jesus het 'n paar party tricks gehad, hy was baie sterk. En dit is deel van dit. Daar's 'n stuk van God se Jesus se goddelikheid wat vir ons gewys word met hierdie wonderwerk. Maar eintlik waar dit gaan, is dit gaan oor die goeie wyn was teruggehou tot nou. En hierdie is eintlik 'n uitspraak wat Johannes maak oor Jesus. Hy praat eintlik van tot nou toe, die hele Ou Testament tot nou toe was die goeie wyn teruggehou, maar die goeie wyn is nou uiteindelik hier. En Jesus is daardie nuwe wyn. Dit gaan nie, jy staan, jy so praat ons eintlik van goedkoop wyn, die cheap tipe wyn, wat nie so lekker is nie, en wat opraak. En dan kom Jesus, en hy is die goeie wyn, die hoë gehalte wyn, wat nooit opraak nie. Die 6 klipkanne wat daar gestaan het, is elkeen 100 liter, so ek het nou maar gaan uitwerk, dis omtrent 1000 bottels wyn. En dit is nou al reeds laat in die aand, en 1000 bottels wyn is eenvoudig net te veel. Jy gaan dit nie kan opdrink nie. Dit is bloot te veel. En dis wat die evangelie is. Jy gaan nooit genoeg van Jesus kan hê nie. Hy gaan nooit opraak nie. Nie net is hy beter as enigiets wat jy kan proe in hierdie lewe nie. Hy is veel meer. Jy gaan nooit genoeg van hom kan hê nie. Hierdie is iets wat ek persoonlik beleef het. As 'n jong man wat ek probeer geluk en vrede en vervulling probeer soek het in die dinge van hierdie wêreld. Net sy dit drank was of in verhoudings of wat ook al die geval mag wees. Ons allemaal gaan soek, het sy dit in sukses is in jou loopbaan. Ons gaan soek vervulling in ander dinge. Maar die realiteit is, en dis dalk iets wat jy self weet of dalk achterkom, is dat die dinge van hierdie wêreld gaan net nooit goed genoeg wees nie. Dis soos goedkoop wyn. En die wyn gaan altyd opraak. Jesus kom vertel vir ons dat hy gee nie net vir ons goeie wyn nie. Hy is die goeie wyn. En van hom, hy gaan nooit opraak nie. Hy is the feast of life. As jy hierdie lewe wil leef, op die manier waar het bedoel was om te leef, is het in Christus. Johannes verduidelik vir ons, tot nou toe, die hele Ou Testament, alles wat ons geken het tot nou toe, wat hy vir die Jode probeer verduidelik, is asof het nog net die goedkoop wyn was. En het elke keer opgeraak. Maar nou is Jesus hier. Nou, nog 'n ding van wyn, dalk voordat ek afsluit, is dat jy weet wanneer iemand wyn gedrink het, nee. Dis duidelik om te sien wie wyn in het of nie. As iemand wyn in het, dan loop hy so 'n bietjie anders. Inteendeel, dis eintlik baie moeilik om dit weg te steek, en dis nogal snaaks om te sien as iemand eintlik 'n bietjie wyn in het en hulle probeer dit wegsteek, want hulle kan nie heeltemal loop soos wat hulle moet loop nie. Hulle kan dit nie wegsteek nie. Nou so ook, as ons van Jesus drink, hierdie hoë gehalte wyn, dis iets wat ons so oorweldig en ons so verander. Jy sê, die evangelie is nie 'n boodskap wat jy jouself eers probeer verander en dan kom na die Here toe nie. Dis bloot eenvoudig, die Here kom gee homself vir jou en jy aanvaar hom, jy drink van hom. En hoe meer jy van hom drink, hoe meer begin jy anders te loop. Mense begin raak sien dat daar iets anderste is in jou. En dis nie iets wat jy probeer doen nie. Of wat jy, as jy ander type lewe wil lei, al wat jy moet doen, is drink meer van Jesus. En het gaan evident word. Dis iets wat jy nie eintlik kan wegsteek. As jy vol is van die Here se liefde, is dit nie iets wat ons kan wegsteek nie. Dit borrel oor in ons. En dis nou waarmee ek wil afsluit. Dis iets soortgelyk wat Jesus sê in Johannes 7 vers 37. En as ons nou tyd gehad het, kom ons bietjie daar gesels het. En dis eintlik iets, 'n teken wat in Esegiel 47 alreeds gemaak was, 'n belofte wat God gemaak oor strome van lewende water wat gaan vloei en daar gaan lewe wees. En dan kom Jesus en hy wys eintlik na homself. En dis die vraag wat ek jou sommer ook wil vra. As jy op soek is na lewe, as jy dors is, as jy weet daar's 'n dors in jou wat nog nie vervulling gekry het nie, wil Jesus vir jou sê in Johannes 7 vers 37, as jy dors is, kom dan na my toe en drink. Die een wat in my glo, soos die skrif sê in Esegiel 47, riviere van lewende water sal uit sy binneste uitvloei. Die evangelie is dat ons kom net soos wat ons is. We come as we are. We come and drink van Jesus. En as ons dit doen, dan is ons strome van lewende water, die lewe van die Here, met sy gees, gaan uitvloei uit jou, en die wêreld gaan sien, jy gaan dit nie kan wegsteek nie, die wêreld gaan sien, dat jy anderste loop. Mag dit die waarheid wees vir jou. Mag jy ontdek,
dat Jesus is die feast of life en dat hy is die goeie gehalte wyn wat nooit opraak nie. Bless jou. As hierdie boodskap iets vir jou beteken het, wil ek jou graag vra om dit te like en te share met jou vriende en familie en onthou asseblief te subscribe tot hierdie YouTube kanaal.